Hierdie program word geborg deur DigiCards. Mooi land, mooi mense, skeppers van lig, met alles wat mooi is. Baie baie welkom hier by 'n nuwe reeks hier op Hartland saam met Jannie Morgan, Petronella Baard. Baie baie welkom julle. Baie dankie. Baie dankie. Baie dankie. Nou ek gaan dit oorlaat aan julle om ons voor te stel aan die nuwe reeks. Wat is die naam? Alles wat mooi is. Okay, ons het reg nou nie. Alles wat mooi reg. Ja. 'n Vermaaklikheidsprogram van uit die tuin. Okay, hoekom van uit die tuinroete uit? Want ons bly hierso. Al is ons saam van ons soos ek Wel, ja, dit is inkomme. Ons het, exactly. Dis Maar ons is in die ander undercover. Ja, ons is undercover inkomers, maar ons bly hierso. Yes. So ons gaan van hierso af gesels met mense. Ja, jy is nie inkomer nie. Jy is Nee, maar ek is ook 'n inkomer. Dit maak nie saak van 2004, maar ek wil nou maar sê, Maar jy het die stof afgeskud. ek dink en ek het al 'n CBS registrasie. So Dit help baie, dit help baie. Ek moet nou 'n paar geslagte hier bly voor jy nie 'n inkomer is. As jy nou daar diep wil ingaan. Maar ek het Maar twee dis weke ook- nadat ek hier aangeland het in George, het ek my registrasie van GP na CAW. Jy weet, ek het gedog toe ons hiernatoe kom, want ek is nou nog nie getroud nie, né? Toe lees ek hom Catch a Wife. Okay. En toe ek nou uiteindelik hier kom, toe sê hulle nee, is eintlik Catch a ja. En Cold and wet. Cold and wet. Cold and wet. En al sulke tipe. So ja, nee, ek het hom vinnig probeer verander, maar ek het teruggegaan, maar kom belangrik. Nee, myne is CBS, maar kyk as jy moes uitry hierso nee, dan Ja. dan sê altyd weer, o, kom jy van Mosselbaai? Ja, nee, ek is van Amgee, Hartenbos, Mosselbaai. Ah, okay, so sodra jy inry, jy sê hallo, hoe kom jy so woon? Jy is in ja, waar kom jy? 3 jaar, welkom jaar, ja. Welkom hier by ons. Maar ons bly lekker hierso. Verseker, En hier's hoop mense wat nou inkom, maar dis 'n fantastiese area om te kom bly. Jy Dit weet, is ja. ek kom van Hartbeespoort, Perdfontein, Paradam af, nee. Daar wat jy kan ruik wat in die dam. Ja, ja. ja, nee. Ja. Ja. Jy kan sien Ai. wat alles bo op die dam loop, want niks sak binne die water. Ag nee. Ja, maar in elk geval, Dis lekker in die tuin. Dit is lekker in die tuin. Toe ek nou daar woonagtig was. Ja. In die tyd van COVID het een uit elke 3 huishoudings wat verkoop het in Hartbeespoortdam. Ja. Want dit het 'n bietjie gewerk vir Remax, want ons mag mos nie so. Ja, okay. Een uit elke 3 huishoudings wat vertrek het daarso, het of Suid-Kaap toe of Wes-Kaap getrek. Hulle kon enige plek in die wêreld heen trek, maar Suid-Kaap of Wes-Kaap. Ek moet bieg, dis een van die lekkerste dele van die land op hierdie stad. My persoonlik, want ek hou van die see, ek hou van die berge. Maar ek meen Wes-Kaap is net beautiful, St Helena Bay en Ja, daai absoluut. areas. En Die veiligheid is die Weskus self waarop is baie mooi. Ek het altyd gesê omdat ek vir 'n ruk lank in St Julian gebly het. Ek het gesê ek kom suffer eerder hierso om geld te maak en ek het 'n berg in die see om na te kyk is wat ek daar in my woonstel sit die hele tyd. Ja, Maar absoluut. tog, dit is ook lekker om daar te Natuurlik bly. is dit Daar's ook baie lekker. mense Wonderlike daarbo mense daar. wat regtig baie lekker daar Het is bly. jammer dat ons land so verval, Maar- dat mense voel hulle moet oor die land trek, maar dit is hoekom ons 'n program wil maak. Maar die skoonheid, ja, dis Ek sê wat alles wat mooi is. Alles wat mooi want is. alles wat mooi is hierso. So kom ons gesels 'n bietjie oor waaroor gaan hierdie reeks gaan. Ons gaan fokus heel eerstens op musiek, kunstenaars. Kunste. Uit die aard van die saak is ons musiek, hier baie musikant, Ja. Beeldende kunste, jy weet drama, drama, theater, theater, verhoog Ja. mense en so. Eintlik enige element te doen met die vermaaklikheidssektor. Ja, ja. Ja, En miskien dit gaan nie net wees hier in die tuinroete nie. Ons gaan van uit die tuin uit werk. Dis hy. Ons aanvanklik dink ek gaan ons met baie meer en dis verskriklik baie mense Ja. wat hier so woonagtig is. Wat in die kunste is, die skone kunste en Ja. die uitvoerende kunste. En ons wil graag ook selfs ek wil gaan ons hele doel hiermee is mense as jy onderhoude doen, dan doen mense mos altyd onderhoude en sê, "Wait, in notes, waar het jy groot geword?" En waar het jy op skool? Hoe het dit alles begin? Hoe het alles gevind? So ons stel nie belang daarin nie. Ons stel belang in terme van wie daai mens regtig is. Ja. Wat jou hartklop is, waaroor dit vir jou gaan. Ja, en dat mense baie spesifieke mense wat hulle dink hulle ken vir baie jare Ja. beter leer ken. Jy weet ek vertel altyd die storie van so toe ek so nou al vir 325 jaar. En nog steeds as ek mense ontmoet dan sê ek, "O, Dan lyk ek so. Dan ek kan weet jy trek sulke klere aan. Gewone klere. Ek sê mos my man het dieselfde gesê wat hy van my sê toe vir jou nog moet. So lekker wel. So lekker lewendige klere aan. Ek ken hom altyd in 'n pak, jy weet, dan sien nou jy weet so ja. Ja, ons Die wil regte graag, mens. ons wil graag die mense moet die regte mense agter 'n pak klere ontmoet. Ja. Of dit nou sangers is en of dit nou kunstenaars of Ja, soos- verhoog is, wie ook al. Ons praat oor inkomste plat oor die area wat ontwikkel. So dit word nou, ek dink, van toepassing dat ons 'n groter vermaaklikheidssektor het Dis reg. wat programme soos hierdie regverdig. Ja. Daar is baie mense om mee te gesels. Daar was nog altyd. Ek het dieselfde gedink in baie jare gelede toe my ouers hier kom bly het. Ek kan nou in Johannesburg bly wat ek geniet het, maar as ek baie oor die land op toer soos ons doen, wat ek al vir baie jare doen ook, kan ek net so wat hier kom bly. En ons het gesien en dit is voorspel hoe die area sal groei. En vandag sit ons hier so in Blou Kombuis van Blikkie Swart, waar ons ook om gereeld met die musikante te Wat gesels. 'n voorreg. In Landrock. Kyk net wat gebeur als net. Ek meen hierdie is nou baie goeie voorbeeld van wat ek byvoorbeeld meer sal wil sien van. Hy het 'n baie lekker klein verhoog, 'n heerlike restaurant, bar area, maar sy kos is ook baie lekker. Nou kyk, hier is het, as ons nou praat van Blou Kombuis wat lekker net so het, is 'n musiekteater of ag 'n Theater is theaterrestaurant. Ja. So, ekskuus, ja, dankie. Theaterrestaurant en dit is baie mense kom na so 'n plek toe as hulle hoor okay, goed, Koos Kombuis sing hier vanaand. Great, ons kom Hy het al. En hy het al. Ja. Of wat ever die geval mag wees, maar daar kom ook baie mense wat sê, hoor jy, die kos is so fantasties. Ek wil iets kom lekker eet vanaand. Ja. Ek ken nie om mense op my verhoog nie, so dis baie baie. Jy weet ons musiek. Daar's Daar's lekker musiek, kos, lekker ja, vibe, hier kom. Ja. Ja, so. Ek is so opgewonde oor hierdie reeks, want ek dink net ons gaan soveel meer van die mens en die kunstenaar self ontmoet. Ons gaan ook nie net bly in die tuinroete nie. As ons besluit ons pak tasse en ons gaan Weskus toe of Noorde toe, Klink maar julle het baie planne. man, reg, wat ewer voorkom doen ons en goed. Maar die groot ding gaan wees is om vir julle daar buitekant bietjie meer die persoonlike kant van ons kunstenaars, die kuns, die talente en alles net te kan blootstel. So ons gaan baie klets, maar ons gaan ook uitgaan met na mense. ja, Galerye. na die Hulle kunstenaars- studio's toe gaan. Ja, na die studio's toe gaan. Ja. Galery Ja. toe gaan. Daai ou daar in die middel van die bos, Ja, sy bou, weet wat Net ongelooflik so, mooi is. net so. Soos om Koos Roots. Ja, Het julle geweet, ja, om Koos Roots is hier aan die kant in Klaarstroom. Ja. Jy sal nou dink hy maak net flieks die hele tyd. Ga, hulle het 'n werkswinkel daar in die bos. Mag ek dit oor vertel? Hy het 'n werkswinkel, dis baie spesiaal. Sal Ek het niks vir hom gesê nie, moet maar Koos skies. Hy maak die mees ongelooflikste fyn perfekte detail ou karre wat hy daar bou. Ons wil dit gaan kyk. Ons moet vir hom gaan Die kyk. skrywer Julia Agrella bly in Hoekville, hy het sy eie restaurant daar so in Hoekville. Hy is so 'n interessante sien? man. Hy het mos his reeks van Wyngaard reeks wat hy doen en so. Net so, Hier's net wonderlike mense, ons sien uit om elke donderdag aand hierdie te deel en Elke donderdag met die aand. perspektief wat ons ook het as kunstenaars, kan ons dalk 'n bietjie anders ander angle gee. Ja. aan So alles julle wat twee mooi is. gaan die onderhoude doen. Oh. Ja. En ons gaan dit verwerk en op die lig gooi. En julle moet kyk, volg Hartland Garden Route, volg ons sosiale media en volg julle platforms ook. Ons gaan dit oralste opsit. Hierdie gaan 'n lekker storie wees. Ek dink so. Ek vind dit gaan dit. Grant, nou ja toe. Ons Dankie eerste wel. episode saam met Blakkie Swart. Ja, ek dink. Sommer hier in die Ja, blik. sorry, Ek sien baie uit daarna. So ja, waarvoor wag ons? Ons sien julle dan volgende week weer. Moet dit nie uitmis nie. Vertel dit vir almal, share dit met almal en ons sien ons julle daar. Baie baie dankie. Met alles wat mooi is. Nou, alles wat mooi is. Hier vanuit die tuinroete. Nou ja, toe. Cheers. Ons sien julle volgende keer. Yes, fantasties.